Welkom hier bij Farmbook. Oké, ons is hier bij president Ramaphosa se veiling. En ek het vir Janeman van Aart hier so van Webek. Hy is niet in die area, ek sê niet sy relatieve term. So 6 maanden al wat hy in Ermelo area operate. En, maar hy sal jare by Webek. So, Koos vind een bietjie uit, wie sê, waar kom jy vandaan en hoe lyk die dinge? Janeman, hoe gaan dit? Goed dankie man, goed dankie. Ja, rustig. Ja. Sê vir my, jy is nou in hierdie Ermelo area, jy is so 6 maanden terug, sê of 6 maanden wat jy al hier is. Maar jy het nou vir my gesê, jy is al voor het, jy is al 32 jaar bij Webek. Ja. Nou, verduidelik my gou 'n bietjie jou geschiedenis, waar kom jy vandaan en al die lekker nommers? Het begin 32 jaar terug bij Webek, toe was het nog MSD gewees. Toe het ek in Oud-Westransvaal begin, Lichtenburg area, en vandaar was ek geskuif Burgersdorp toe in die Ooskaap, en daar gewerk vir 30 jaar vir hulle. Nou is ek weer terug in my geboortedorp Ermelo. Groot geword in Ermelo, dit is een all-rounds lead to Rome, op die einde van die dag is die makkie sakkie, ek kom nou maar weer terug hier. Precies terug, ja. En al wat gebeur het van dat ek begin werk het, het was net naamverandering gehad. Dit was MSD, toe Logos, ek weet, en toe Webek, toe die Frans ons oorgevat. En dit is maar waar die naam, maar ek is nog steeds by dieselfde plek wat ek begin werk het. Maar hoe het jy in die dieregezondheid ding ingekom? Na my studies het ek lief geraak vir bemarking, ek was glad nie lus om terug te gaan landbou toe nie. Na 2 jaar in die bemarking toe ek die geleentheid gekry om by huidige Webek te begin werk, en dit is waar my liefde begin vir bemarking en Ooskaap, dat ek basis skaap, hoofsaaklik skaap en bees gehad, maar ek ben nog altyd lief vir beide gewees. En nou het ek maar net besluit, op my laaste paar jare kom ek terug Ermelo toe. Nee, maar ek lag nou, want jy weet, landbou is een van die goed, jy kan hom try los, maar los vir jou nie. Ja, ek nog altyd sê, dit is altyd my motto gewees. Dag is ek by Webek loop, verlaat ek die landbouwbedrijf. Ek sal nie gaan werk vir ander veeartseny firma of niks nie. As ek by Webek loop, verlaat ek die landbouwbedrijf. Want dit is die firma wat vir die beste bied, die beste technologie gee, die beste concentreer op dieregezondheid, kwaliteit producte en al die goed. Dit is Webek. Want ek meen in die afwisselsak, jy sê 32 jaar, maar dit is nou 20 jaar wat hulle nou Webek is. Ja. As sulks, en hoekom glo jy so in hierdie maatskappy? Dis is van het ek begin het, soos ek gesê, toe dit die MSD firma was, was het een standvastige firma, met hoe hulle strewe is, hoe kwaliteit producte. Producte wat vir ons Suid-Afrikaanse boere diens kan lever, en kan help met sekere siektes, maar Webekse producte is van hoe kwaliteit. Hulle snoep nie met die product nie, al wat hulle op die markt wil sit, is net kwaliteit, verder niks anders nie. Nou op die punt, dat is net so baie vinnige klein productie gesels, as jy nou een ding vir jou kan sê, luister, hierdie, jy vergeet van al die ander goed, maar hierdie is, jy kan een product kies om toe te dien, wat die een sal het wees? Op die huidige stadium vir hierdie area wat ek nou bedien, is daar 2 producte. Dit is Multimin, skaap en bees, die top, die enigste optop mineraal wat werkelijk werk in die Suid-Afrikaanse mark, is net Multimin, en die ander een is Fluconazole C, een van die top producte, vooral vir hierdie wereld, op leverslak. Al die ronde worms plus leverslak, die enigste product wat onvolwassen en volwassen leverslak uithaal by beeste, 100% uithaal. En dit is die 2 top producte wat ek in my oog, waar die boer nie sonder kan kom nie. Dit is Multimin, en ek het groot geword met Multimin. Met die vrystelling van Multimin was ek reeds in hierdie bedrijf, en Fluconazole wat 'n paar jaar terug vrygestel is. Daar is nie 'n beter leverslakmiddel as hy nie. Ons sê vir my, Janeman, as jy ouwens jou soek om al by hulle op die plaas het draai toe kom maak, waar kan hulle jou kry? Hulle kan my kontak, my cellfoon, en ek is nog een van die ou ouwens wat lief is om my oproep terug te bel as ek een boodskap kry op my foon. My telefoonnummer is 082-574-7941. Andersens kan hulle maar net Webek hoofdkantoor bel en ook maar een boodskap los. Uitstekend. Janeman, dankie baie. So dit is Janeman van Webek hier by Ermelo. So ons gaan die TSA's so een vir een begin deur hardloop vir julle en dat julle ook die mense leer ken wat in julle areas werk. So as julle wil hê met jou kom sien op die plaas, knoppie hieronder en dan sy contact details is daar so. Kry ons dan om julle te contact. Dit is hier van Ermelo af. Tot volgende keer. Groete.